Dank die Here, halleluja, dat mense hulle saak met die Here regmaak, van die koms van die Here is naby. Halleluja, die tyd is min. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê, koop die tyd uit, halleluja, van die dae is boos. Kom ons koop die tyd uit, halleluja, van die dae is boos, prys die naam van die Here. Nog 'n klein tydjie, sê die Here, en ek sal by julle wees. Ek sal julle kom haal, sê die Here, en julle sal ook wees waar ek is, halleluja. Prys die naam van die Here. Wat 'n wonderlike voorreg het ons vanaand, maar vanmôre om die naam van die Here groot te maak in Klapmuts, prys die naam van die Here. Amen. Wees gegroet in die geseënde naam van die Here. Die Here red en hy verlos nog steeds, halleluja. Hy is nog dieselfde Jesus, halleluja. Hy het nog nooit verander nie. Luister dat ons verander, dat mense is, maar die Here verander nie. Hy bly nog dieselfde Jesus. En daarom is my woordlesing in, prys die naam van die Here, Johannes 14, prys die naam van die Here. Die Bybel sê so mooi, hy sê Johannes 14 sê so mooi, hy sê ek gaan om vir julle 'n plek te berei. Prys die naam van die Here. Hy sê en as ek gegaan het om vir julle 'n plek te berei, prys die naam van die Here, sal ek na julle toe kom en julle sal ook wees waar ek is, halleluja. Nou die Here is nie iemand, prys die naam van die Here, wat iets sê dan doen het nie. Ja, kindjie, hoor wat ek vir u vanmôre sê, halleluja. Maar die Here is in staat, halleluja, om groot dinge te doen vir ons, prys die naam van die Here. Kom ons hou net ons fokus op die Here en kom ons verloor nie fokus aangaande die weg van die Here nie. Kom ons haal ons oë van die mense af en ons sê vir mense dat die Here red en hy verlos nog steeds. Die Bybel sê dat Jesus, halleluja, het ons uitverkies, halleluja, om die boodskap van verlossing, die boodskap van bekering aan mense oor te dra, sodat mense hulle tot die Here kan bekeer. Kom ons bewus, halleluja, dat hoe belangrik dit is om die Here te ken en om die Here te dien. Die Bybel sê, halleluja, ek gaan om vir julle 'n plek te berei, prys die naam van die Here. En die plek wat ek vir julle gaan berei, prys die naam van die Here, is nie sommer net so 'n plekkie. Kom ons vergeet vandag, prys die naam van die Here, waar ons is, prys die naam van die Here, waar ons bly, halleluja, want die Here het vir ons iets beter in store, prys die naam van die Here. Maar al wat hy van ons belang, is ons moet ons tot die Here bekeer. Ons kan nie sonder hom lewe nie, halleluja. Ons het nie elke dag nie, prys die naam van die Here. Maar as een is wat ons het, ons het vir Jesus. En dit is wat hy vir ons beloof het, prys die naam van die Here in sy woord. Thomas sê vir hom, ons weet nie waarheen hy gaan nie. Wys ons die pad, halleluja, ons ken nie die pad nie, prys die naam van die Here. Maar Jesus sê vir hom, ek is die weg en ek is die waarheid, halleluja. Niemand kom by die Vader behalwe deur my. Ek is die weg, sê Jesus. En sy liefde, halleluja, wat hy vir ons het, is geweldig groot. Halleluja. Ons kan nie sonder die Here Die nie. waarheid, ja, ons kan nie, ja. Weet jy, ons kan sonder mekaar. Maar ons kan nie sonder Jesus nie. Hy is ons laaste uitweg. En daarom het hy vir ons gestuur, prys die naam van die Here, na u toe, prys die naam van die Here, om vir u te bid. Om vir u te sê, hou goeie moed. Amen. Amen. Moenie worry nie. Halleluja. Ons is net 'n klein tydjie op Yes, aarde. halleluja. Ons is nie vir altyd hier Die nie. waarheid, ja. Halleluja. Ons tyd, prys die naam van die Here, is maar net vir 'n klein tydjie hier. Ja. Kom ons word bewus van die teenwoordigheid van die Here in ons teenwoordigheid. Weet jy, is nou al 35 jaar wat ek hierdie pad stap. Nog nooit, halleluja, het ek gevoel dat ek wil omdraai nie. Want ek weet as ek omdraai, stel ek hom teleur. Is waar, ja. En die plek wat hy vir my voorberei het, halleluja, gaan nie meer vir my die plek wees wat hy vir my voorberei het nie. Maar daar is ook 'n ander plek, dierbares, geliefdes, jong mense, moeder, vader. Daar is 'n ander plek, halleluja, wat hy voorberei het vir die duiwel en sy gevalle engele. En dit is die hel. En as ons ons nie tot die Here bekeer nie, luister, elkeen van ons, ek is ingesluit, dan gaan ons hel toe. Dis waar, ja. Die hel is 'n werklikheid, halleluja. Dit is 'n vuur wat brand dag en nag, halleluja. En ek en u, prys die naam van die Here, gaan daarin brand as ons nie luister dit wat die Here van ons verlang om te doen nie. Amen. As ons nie hoor wat die Here sê nie, halleluja, gaan ons hel toe en ons gaan brand, halleluja, vir dae en vir jare, prys die naam van die Here, en vir die res van ons lewe, as wat ons net ons hart vir die Here gee, halleluja, en ons is saam met hom in die hemel opgewek. Die Bybel sê hy gaan vir hom vir ons 'n plek te berei, en as hy kom, dan kom haal hy die wat syne is, en ons sal wees daar waar hy is. In die goudstad, halleluja, die plek waar hy vir ons voorberei het. Luister, ons is maar net tydelik hier op aarde, ons is nie hier vir ewig nie. Mense, halleluja, lyk of hulle vir ewig hier op aarde gaan lewe, maar dit is nie so nie, prys die naam van die Here. Daar gaan 'n tyd in die lewe kom, halleluja, wanneer u die Here 'n kans in die lewe moet gee. Die tye gaan verander. En die dae is boos, halleluja. Die ongelukkigheid tref mense, prys die naam van die Here. Maar mense se harte is verhard, want die duiwel, halleluja, sê vir mense dat dit is nie reg nie. Dit moet nie so wees nie, dit moet so wees. En die mense luister wat die duiwel vir hulle sê. Maar Jesus het 'n ander plan, halleluja. Hy het 'n beter plan vir ek en u, en die plan wat hy vir ons het, halleluja, is die plek wat hy vir ons voorberei het. En dit is, halleluja, in die hemel vir ons 'n stad, halleluja, prys die naam van die Here, wat vir ewig staan, sê die woord van die Here. Die Bybel sê daar sal geen donker wees nie, halleluja. Die lig van God, halleluja, sal so op die mense skyn, prys die naam van die Here, halleluja, dat die mense vir altyd sal lewe. Daar sal nie wees, halleluja, 'n man en 'n vrou nie, maar u, prys die naam van die Here, sal hom dag en nag verheerlike, prys die naam van die Here, en hom aanbid tot in alle ewigheid. Dit is wat die Here van ons verlang, halleluja. Ons moet hom prys, ons moet hom eer, ons moet hom aanbid in omstandighede, halleluja. Dit maak nie saak, halleluja, hoe goed of hoe sleg dit met ons gaan nie. Ons is hier op aarde, prys die naam van die Here. En die dag toe die Here vir ons lewe geskenk het, het hy die beste ding gedoen in ons lewe, halleluja. Hy het vir ons die beste gegee, en dit is die lewe, prys die naam van die Here. En dit hang van ons af wat ons daarvan gaan maak. Ek onthou toe ek 'n kind was, het ek my oë oopgemaak en ek het gesien die omstandighede waarin ek is as 'n jong man. Vasgevang in dwelms en drugs. En ek het myself gevra, ai, hoe gaan ek eendag hier uitkom? Want ek is baie diep in hierdie dwelms en hierdie drugs in. En weet u dat die Here is so goed vir ons. En hy stuur hierdie selfde mense wat ek vandag op die plek waar ek vandag staan. Die mense wat die evangelie boodskap dra, die mense wat sê jy moet jou bekeer tot die Here. En ek was baie diep in hierdie dwelms en drugs. En weet u, ek het in 'n skoolsaaltjie het ek tot bekering gekom in Eerste Rivier. En terwyl my dwelms nog aan die pakhokkie is, daar so in die buitetoilet het ek my goedjies weggesteek daar. En terwyl my drugs daar lê, prys die naam van die Here, het ek besluit, luister, dat ek terugkom van die kerk af. Ek gaan op Kersfees gaan ek kerk toe. En terwyl ek, prys die naam van die Here, terugkom, en daar, prys die naam van die Here, praat die Here met my. En God roep my daai dag tot bekering, halleluja, 35 jaar gelede. Roep die Here my, halleluja. En hy sê vir my hierdie woorde, luister, dat die plek In jou lewe waarin jy nou is, halleluja, is jy op pad hel toe. Maar ek het 'n beter plek vir jou, sê die Here. In Johannes 14, luister, ek gaan om vir jou 'n plek te berei. En daar besef ek, halleluja, dat ek is verlore sonder die Here. Ek gaan my saak met die Here regmaak. Ek is 'n jong man, halleluja, vasgevang, luister. Ek het niks, prys die naam van die Here. Ek is kaal, ek is naak. Ek het niks in my lewe waarop ek kan sê ek het nêrens gekom nie. Ek is jong. Maar die lewe het my vasgevang in dwelms en in drugs. En vanmôre wil ek vir 'n moeder sê en vir 'n jong man en vir 'n jong dogter sê: Kom na die Here toe. Dat die Here kan dit verander. Ek het nie vroeg opgestaan, prys die naam van die Here. En ek het my 'n werk gaan soek. En hoor wat ek vir u vandag sê, net so lank ek bekeer is, so lank werk ek by die plek. 35 jaar. Weet jy, ek was altyd so bekommerd, jy weet, as hulle vir my vra om te skryf, om my handtekeninge te gee, jy weet wat ek het. Weet, het lyk soos 'n kat wat daar oor geloop het. Ek is dom, ek is dom, ek is dom. Kan nie eens lekker my naam skryf nie. Kom uit die gattes uit, dierbares. Ek was soos die straatkinders gewees. Vroeg skool gelos. Ma's dronk. Het hy 'n pa en die pa is oorlede. En dan het hy met my goed gegaan toe ek jong was nie. Ek het ook hier by die pad gestaan, luister, en vir mense gevra hier deur die venster, luister, 'n meneer, is daar nie 'n 2 randjie of 'n 20 randjie nie, ek moet iets koop man, ek is honger. Dit was my lewe. En ek wil vanmôre vir u sê, prys die naam van die Here, in die omstandighede waarin u is, reik uit na die Here toe. En as die Here 'n ding in jou lewe doen, prys die naam van die Here, gaan werk, gaan soek vir jou werk. Al moet jy vir iemand help, tuin skoon maak. Of al moet jy ook die toilet skoon maak, doen dit. Want die Here, halleluja, het vir jou iets beter in store. Dis waar. Ek het toilet skoon gemaak vir jare. In Waterfront, ek het daar gewerk. Dan maak ek die toilet skoon daarso. Ek het daar begin. Moenie besem, ek het gevee. Ek het gevee, moenie besem. Hy was my werk gewees. Ek het gewerk, halleluja. Ek was nooit, prys die naam van die Here, skaam vir dit wat ek gedoen het nie. Ek het altyd vir mense gesê, luister, dat ek het my tot die Here bekeer, man. Ek worry nie, al doen ek het tot vandag toe nog. Ek hou tot vandag toe nog om skoon te maak my huis. Ek hou vandag toe nog om my wasgoed te was. Luister, om my skottelgoed op te was, om my jas skoon te maak. Dis nou nog my lewe. Van luister, ek het so groot geword. Ek kan nie verander nie, prys die naam van die Here, want dit is waar die Here my kom losmaak het. Hy het my daar, prys die naam van die Here, het hy vir my tot bekering gebring, en dit is my lewe. Ek kan nie verander, halleluja, in die omstandighede waarin ek is of waarin ek was nie. Ek is nie 'n beter mens as enige iemand anders in die lewe vandag nie. En dit is die boodskap wat ek vandag vir u wil bring, ja. Moenie worry nie, sê die Here. Ek is met jou, sê die Here. Ek sal met jou wees. Dit is my belofte, halleluja, wat ek vir jou sê, en jy sal die verandering sien in die lewe en in die lewe van baie mense. In jou familie, oral sal jy sien, halleluja, wat die Here gaan doen. Bly jy net nederig, halleluja. Moenie vir mense, halleluja, sê, ag, jy sal nooit regkom nie. Mense, ek moet ook nie vir jouself sê, ag man, ek sal nie, ek kan nie man, jy kan. Die Here kan 'n ding doen, halleluja, in jou lewe, en as jy maar net kom. Maar ons is vandag hier om vir u te vertel dat die Here is 'n werklikheid en hy kan 'n mooi ding doen in jou lewe as jy net jou hart vir die Here gee. En vanmôre wil ek 'n uitnodiging maak aan Kappelse mense en vir hulle sê, prys die naam van die Here. Al het jy ook net gebed nodig, prys die naam van die Here. Kom vorentoe dat ons vir jou net hande lê dat die Here iets moois in jou lewe doen. Luister. Ek het na die Here toe gekom en ek was nie nog nie verlos nie, man. Jy weet, ek het nog goedjies gedoen hier, gerook en gedrink en hier goedjies, en dan kom ek weer en dan gaan ek en dan sê mense ook, ag man, luister hierso man, moet nie so jy speel met die Here. Nee, luister hierso, ek het gevas. Ek het gebid en ek het die Here vertrou. So het maak nie saak of jy nog goedjies het wat jy aanhang nie. Kom na Jesus toe. Hy sal vir jou uitsorg. Moenie dink dat jy gaan nou eendag sê, nee, ek het dit self verlos nie. Nee, kom na die Here toe en hy jou self verlos. Hy kan dit self doen. Halleluja. En moenie worry wat mense sê nie, man. Hy ene wie is alweer, hy haar bekeer hy alweer. Hy sal nie regkom nie. Luister hier, so, kom na die Here toe, man. Jy gaan regkom, hè. Ek sê vir jou, jy gaan regkom. Halleluja. As jy wat die mense sê nie, man. Wat sê die Here? Halleluja. Die Here sê al het jy ook 70 maal 7 het jy geval. Luister, ek is regverdig, prys die naam van die Here, om jou te vergewe. En as jy wie alles jy wat luister, dan die Here gaan 'n ding doen, prys die naam van die Here. Want die volk se ore gaan na tye en hulle gaan sê, hy, luister hierso, as die Here vir hom gedoen het, kan hy dit ook vir my doen, man. Amen. Maar jy moet kom. Jy moet na die Here toe kom. Halleluja. Jy moet jou hart aan die Here gee, prys die naam van die Here, sodat die Here 'n mooi werk aan jou lewe kan doen. Halleluja. Vol bakkies daar. Prys die naam van die Here. Ek moet draai met hierdie woorde, prys die naam van Jesus. Dan die Bybel sê, halleluja, dat ek het geloop en gesoek. En ek het gekyk, prys die naam van die Here. Is daar iemand wat ek kan vind? En vanmôre stap die Here hier in hierdie plek. En hy sê vanmôre vir mense, jy kan dit doen. Ek kan, ja. Dit is nie onmoontlik nie. Jesus waar, ja. Ek wil jou hê, prys die naam van die Here, op die plek waar ek wil hê jy moet wees. Jy kan verander. Jy kan regkom. Amen. Al vat dit tyd. Al vat dit hoe lank. Waarheid, ja. Die Here gaan 'n ding doen. Amen. Prys die naam van die Here. Ons plant die saad. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ons gooi nat. Prys die naam van die Here. Maar die Here is die ene wat laat groei. Amen. Ons kan nie laat nee, ons kan nie groei nie. Prys die naam van die Here. Ons kan net nat maak. Ons kan net plant. Maar die Here is hier om te laat groei. Amen. Ek wil draai met hierdie woorde. Kom na Jesus toe. Kom ons sing 'n aanbiddingskoortjie. En as u voel dat die Here met u gepraat en u het gebed nodig en iemand is siek in hierdie plek. Amen. Ons kan tot by hom gaan. Amen. Of tot by haar gaan. En ons kan vir haar gaan bid daar wat sy lê of enige ene wat siek is, prys die naam van die Here. Want die Here het ons 'n opdrag gegee en ons moet uitvoer dit wat die Here van ons verlang. Amen. Ons is nie uit onsself uit hier nie. Ons is hier omdat die Here gesê het, gaan die wêreld heen, verkondig die evangelie aan die ganse mensdom en leer hulle, sê die Here, wat ek julle beveel om te doen. Baie dankie, Here, vanmôre vir hierdie wonderlike atmosfeer wat U skep. Dankie vir die leierskap, dankie vir die dienaars van die Here. Dankie vir die vroue van die Here, dankie vir die manne van God. Dankie, Here, vir die wysheid dat U spreek, Here, in ons harte en ons in alle waarheid lei, Here. Dat ons nooit sal vergeet waarvan ons kom en waartoe ons op pad is, Here. Ons is bevoorreg, halleluja, om U te ken, om U te dien. En ek bid, Here, vanmôre dat hulle wat U nie ken, Here, dat hulle sal haas maak om U God te ontmoet, want U is baie naby om te kom, Here. U sal nooit versuim nie, Here. As U kom, dan gaan U kom, Here, en U sal ons neem daar wat U is, Here. Hou ons trou, Here. Vergewe ons. Geef ons skoon harte, Here, skoon gedagte. Reinig en heilig ons, Here, om dit te doen wat U van ons verlang, in die naam van Jesus. Met baie danksegging. Halleluja. Praise the Lord. Thank you, Jesus.